Kompetisie is nou in April in Namibië en is 'n groot storie, want ons kan nou daai ou die ystyd is terugkry. En dis moeilik en is winter daai tyd in Kanada. So Januarie, Februarie was ons maar indoors gewees, waar ons nou maar net skills training en fitness en strength and conditioning gedoen het. Maar is al wat jy kan doen. So is baie limited in daai opsig. So toe ons in Sri Lanka toe daarna vir 3 weke, wat ons sewe oefenwedstryde gespeel het en is basies 'n oefenkamp gewees. En toe is ons vir 'n week terug Toronto toe, huis toe vir 'n rukkie, net 'n bietjie te gaan rus en almal weer te sien. En toe het ons nog 'n plek nodig om na toe te gaan en hulle het gesê ons wil Suid-Afrika toe gaan. En ek is maar natuurlik van hier af, so en ek ken die mense hier en die conditions, die facilities is ongelooflik hier so. So Potch was 'n easy besluit vir ons gewees. So ses spanne, die top 4 kry ODI status. Nou Kanada het obviously in vier World Cups gespeel. Die laaste een was 2011 en na dit het hulle bietjie uitgesak. So ek so 4 jaar terug Kanada toe getrek en ek dink hulle was Division 3 gewees op daai stadium. So ons het stadig maar seker nou begin opklim en hierdie is nou die groot geleentheid om in te kom. Ek het soontoe gegaan vir twee kampe. Ek was nie van plan om soontoe te getrek het en tot ek nou, obviously die land is amazing en alles wat so met Kanada gaan, ons almal weet dit, maar die geleenthede in cricket en die amount of people wat cricket speel in Kanada het my baie verras en dit is hoekom ons toe besluit het om Kanada toe te trek. En dis die fastest growing sport in Canada is cricket, jy kan nie glo nie. Ek het retire en toe is ek nou maar Kanada toe en toe het ek begin afrig daar. Ek het die akademie gejoin, daai OCA saam met Derek Pereira, en ek het geen intensie gehad om verder te speel nie. My lyf was ook heeltemal klaar gewees met al my operasies en goed en toe eendag toe kry ek 'n oproep van die cricket board af. Ek het toe al die Canadian span afgerig voorheen. Toe sê hulle net ek qualify nou actually. Toe sê ek okay, ek sal kyk hoe dit gaan en toe besef ek my lyf het heeltemal recover en my lyf voel weer goed. So daai jaar of twee het my obviously my lyf homself geregenerate, dink ek, en toe is ek nog steeds fit en dat ek het aanhou oefen en so aan en toe is ek Trinidad toe om daar te speel en die captaincy daar gekry en nou aangegaan met dit. So ja, dit voel baie familiar. Jy mis dit actually eers as jy weer speel. So ek het die break en my tyd af baie geniet, maar nou dat ek weer in dit is, voel dit of ek nooit gewaai het nie. So happy days.